Voor die koerantbesprekings wil ek net inlei dat partytjies is baie ongewild. As jy graag wil hê mense moet van mekaar hou. So ek is maar 'n ou gebore nasiebouer. En gister toe sê ons nou van die optocht daar in Ficksburg vir die slaggate dat die boere hulle gaan braai. Jy weet die manne gaan die paaie toemaak en hulle word sê daar is nie plakate nie, daar is nie slagspreuke nie, ons gaan braai. En toe draai dit uit na een van dink ek die mooiste dae in Suid-Afrika. Die taxi-eienaars, taxi-drivers en die boere. En ek dink mense vergeet dit, nie? Jy dink, weet ons is nou, ons gaan nou lekker op 'n lang naweek of ons bly daar in die dorp, dit beïnvloed ons verskriklik min wetende ook en besef ons nie. Jy weet, dink hoe bang is jy in 'n taxi 20 mense of wat ook al met dieselfde paaie. En dit was nou so mooi. Toe braai hierdie manne nie bande nie, maar choppies. En jy moet daai foto's gaan kyk. Ek dink dit is 'n goeie dag. Vir Suid-Afrika, dis taxis en trekkers, kop aan kop, beautiful. En nie eers die reën kon hulle keer nie. Nie eers die reën nie, hulle vat vir hom voor. En ek dink dis wat ons al hoe meer en meer nodig het, ons sê vir ons almal vat houe, oeh, hier is een slag dat ek swem kan inoefen. Ek nooi my volgende keer. Jou borslag. My borslag. Elsa, my borslag. Baie dankie, Jorna. Ja, ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met die journalist Mia Spies. Mia, hartelijk welkom. Hi, dankie Elsa. Ek is bietjie in die donkerte vanoggend danksy Eskom, so ek is hier my koerantbespreking by kerslig, so ek hoop julle kan my duidelik sien. Ek dink dis baie oulik. Jy weet, ek wou vanoggend die oorhand kry, want volgens die skedule sou ek beerkrag gehad het, nie dat ek klaar nie, maar ek staan flink op en maak vroeg klaar en ja, toe verras Eskom my. Maar nie te min, soos ek sê, ons klaar nie, maar het sluit aan by die eerste storie mee, want fase 2 beerkrag tot Saterdag, maar nie tydens koning se begrafnis. So Elsa, daar is 'n Babelse verwarring oor beerkrag op die oomblik. Ons weet beerkrag is verlede week weer geïmplementeer. Dinsdag het Eskom aangekondig dat dit van woensdag tot Saterdagoggend 5:00 fase 1 beerkrag gaan wees. Gisteraand so rondom 6:00 laat weet Eskom, jammer, dit word nou opgestoot, dit is fase 2 tot Sondag, en toe na 10 gisternag, toe sê hulle, dis nog steeds fase 10 tot Saterdag, maar daar gaan geen beerkrag tussen 10:00 en 2:00 vandag wees, tydens die gedenkdienst vir die Zulu koning in Goodwill Zwelinthini. So ek sal graag 'n vlieg op die muur wil wees op die oomblik wat in Eskom aan die gebeure is, dat daar sulke besluite geneem kan word, 10:00 in die nag, hoe hulle beerdkrag kan aan en af sit en sê nou vir 'n paar ure vandag is al nie beerdkrag nie. Ons weet een van die redes hoekom dit nie meer fase 1 is tot Saterdag nie, maar fase 2 is natuurlik oor opwekkingsprobleme by die gewone probleemkinders, Medupi, Duva, daai kragstasies. En dan het Eskom nog bygesê, daar was bydraande faktore hierdie keer, soos verliese in as gevolg van lekkasies by ketelbuise, kortsluitings by kragstasies en die vertraging met die herstel van krageenhede by die Kendal kragstasie. Dis wat Netwerk 24 berig. So wat mense op die oomblik moet weet is ons is nog steeds in fase 2 beerdkrag tot Saterdagoggend 5:00 behalwe tussen 10 en 2 vandag is al geen beerdkrag nie tydens die Zulu koning se begrafnis. Na 2:00 gaan ons weer terug na fase 2 toe. En dan sit ons weer in die donker soos wat ek op die oomblik doen. Goed, Mia, kom ons gesels 'n bietjie oor die Zulu koning wat ter ruste gelê word. Elsa, op daai noot, koning Goodwill Zwelinthini is gisteraand tydens die tradisionele Zulu begrafnis begrawe. En wat my baie interessant was daaroor, is dis gewoonlik baie privaat, daar's nie baie inligting bekend oor hierdie tipe Zulu seremonies nie, maar nou in 'n tyd van sosiale media, is al baie meer inligting bekend. So wat ek nie geweet het nie, hy is begrawe in 'n sittende posisie en dan is daar 'n boom op hom geplant om half lewe te simboliseer. So daar's baie interessante wat mense nou sien in die berigte, daar's baie van die media wat hierdie begrafnis dek. Ag, wat die roudiens vandag dek, gisteraand se begrafnis was natuurlik privaat geweest, dis die tradisionele begrafnis en mense noem dit dit vertaal na 'n planting toe. So dit het in gisteraand plaasgevind, daai privaat begrafnis wat net deur 'n handjievol Zulu mans ingevolge Zulu tradisie bygewoon is. Vandag is dit natuurlik die amptelike roudiens wat gehou sal word en president Cyril Ramaphosa sal daar die lofrede lewer. Ons moet ook onthou dat koning Goodwill Zwelinthini was die langsdienende Zulu monarch in Suid-Afrika. Ek dink hy het vir langer as 5 dekades was hy koning van die Zulus. Goed, maar terug by Eskom, ek sien die Wes-Kaapse munisipaliteite wil onafhanklik
van Eskom? Altijd terug naar Eskom toe. So, een interessante story wat ik gisteren al gelezen heb, is dat die Weskaapsregering het 70 miljoen rand op sy gesit wat hulle vir 6 munisipaliteite gaan gee om hulle te probeer onafhanklik maak van Eskom. So ons weet natuurlijk, weerkrag het 'n baie groot impak op mense se lewens en vooral op die ekonomie. En daarom het die Weskaapsregering nou gesê hulle gaan kyk en het gaan toetsloopie wees met 6 munisipaliteite. Daai 6 munisipaliteite is Drakensberg, Mosselbaai, Overstrand, Saldanhabaai, Stellenbosch en Swartland. En hulle gaan nou kyk of hulle meer onafhanklik kan gaan en soos hulle in Engels sê off the grid. Wat belangrik is, is volgens die nasionale riglyne mag net munisipaliteite wat sy geldsake goed lyk onafhanklik gaan en hulle eie krag opwek en ja, hulle eie krag opwek wek en aankoop. So daai 6 munisipaliteite, dit is nou so 'n proefloopie, 70 miljoen rand gaan daarvoor is daarvoor op sy gesit. En dit sal baie interessant wees as dit suksesvol is, denk ek baie ander munisipaliteite sal in daai selfde bootjie wil spring, want met die pandemie, die impak van Eskom, dit het 'n verwoestende impak op besighede. So ja, dit sal interessant wees, mens sal nou Drakensberg, Mosselbaai en die rest van daai 6 dop hou oor die komende maande om te sien of hulle onafhanklik kan wees en dan ook onafhanklik kan wees van Eskom. Ja, dit sal deurslaggewend wees. Ek sien ons het 'n boodskap hier, net dat ons bietjie beter voel, Kobus Vermeulen, solank ons nie daartoe op pad is nie, al die pad van Zambië sê dat hulle tussen 8 en 12 ure per dag en selfs langer kry hulle beerdkrag. So hopelik maak ons iewers ons in reg, anderster is dit ons voorland. Dit was positief. Dankie, Jorne, vir die stukkie positieve nuus wat jy dan met ons deel. Ons kyk dan nog 'n eyewitness news story. COVID-syfers neem toe. Asa, die vooruitskattings het nog altyd gesê dat daar 'n derde golf kom. Dat daar 'n derde golf kom is, of derde vlaag van COVID-19 infeksies kom, daan is geen betwyfel nie, net wanneer daai derde vlaag gaan kom. En meeste van die voorspellings verwag dit rondom die paasnaweek. Baie mense sê, hoe kan hulle dit voorspel? Kan hulle in die toekoms insien? Nee, hulle kyk na data en hulle hou die syfers dop. Dit is byvoorbeeld die syfers, hulle kyk na die vorige tendense en so aan. En een van die redes hoekom dit oor paasnaweek gaan wees, en hierdie is nou volgens professor Glenda Gray, is dit is as gevolg van, en sy is natuurlijk van die mediese navorsingsraad, dit is as gevolg van byvoorbeeld die paasnaweek en Ramadan, wanneer groot groepe mense by mekaar kom, baie keer in two areas. En dit is hoe COVID-19, hoe dit natuurlijk versprei. So dit is hoekom mense beweeg op baie in openbare vervoer. So dit is hoekom ons rondom December daai vlaag gesien het, net na December en nou weer rondom paasnaweek. Die hoop is dat alle gesondheidswerkers teen April al hulle inenting sal ontvang, maar dit, as mens kyk na die grootte prentjie, is dit maar 'n slakkepas wat teen Suid-Afrika se inentingsprogram uitgerol word. So hopelik teen April, ek weet nie of dit sal gebeur nie, hulle die regering se oogmerk is om 500,000 gesondheidswerkers teen daai tyd ingeënt te hê, al die gesondheidswerkers. Maar ja, mense sal sien of dit gebeur dat hulle ten minste beskerm is van die derde vlaag. Hierdie interessante artikel wat mense op Eyewitness News kan gaan kyk, is van hulle het gepraat met die research and analytics kenners by die Reassurance Company. So dit is aktuarisse wat na die syfers kyk en hulle het gekyk hoe die verspreidingssyfer toeneem. Baie tegnies, baie syfers daar betrokke, en ek dink net van een van die plekke wat hulle gesien, is nie noodwendig die provinsie met die meeste infeksies nie, maar verspreiding van COVID-19 is besig om daar toe te neem, en dit is vooral in die Noord-Kaap. Goed, Mia, gee jou kersie 'n blaaskans, ons gaan dan verder gesels. Elsa. Goed, ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met die joernalis Mia Spies. Mia, ons het vroeër berig oor COVID-19, maar ek sien ons nog 'n storie wat daarby aansluit, bejaardes in Weskaap herstel van COVID. So Elsa, net kort om daarby aan te sluit, ek moet net bysê my ligte is al intussen aan. die goeie nuus wat mens ook uit die Weskaap uit sien, is dat daar 'n toename is in mense wat herstel het in tuise vir bejaardes. Dit is natuurlik een van die kwesbaarste groepe, weens hulle ouderdomme en komorbiditeite, comorbidities. So,
tot nou al die 2500 inwoners van die 300 ouerhuise in die Weskaap al van COVID-19 herstel. En dit het die aantal mense wat herstel het, het toegeneem. Verlede maand was daar 33 aktiewe gevalle. Dit voel redelik min, maar ek dink veral in 'n toeplek soos dit is een aktiewe geval baie kommerwekkend, want dit kan verskriklik versprei en dan het dit 'n verwoestende impak. So verlede maand was daar 33 aktiewe gevalle en hierdie maand 27 in die provinsie se 300 tuise vir bejaardes. So dit is goeie nuus. Ja, ek dink vooral in 'n plek soos 'n waar bejaardes is, waar mense hoë risiko mense is, wil mense glad geen aktiewe gevalle hê nie, maar op die oomblik is daar 27. Goed, dan beweeg ons aan na vliegongeluk in Pretoria, eis 2. Daar was gister 'n vliegramp by die Swartkop lugmagbasis in Centurion. 'n Ligte vliegtuig het neergestort. So dit is bevestig gister dat 'n vliegtuig, dat die vliegtuig aan die lugmagmuseum behoort. En daar is toe later bevestig dat 2 vlieëniers in hierdie vliegramp oorlede is. Daar word nog ondersoeke gedoen die rede vir die ongeluk en so aan. Dit sal nou vandag aan die lig kom, maar wat al bekend is, is terwyl die vliegtuig geland het, op pad was na die aanloopbaan, het hierdie voorval plaasgevind en die vliegtuig het in vlamme uitgewars en die 2 vlieëniers is oorlede. Sjoe, wat 'n tragiese storie. Dan kyk ons na Marula Media, student ondervra wat beseer is in betoging. Verlede week hierdie studente betogings daarby in Johannesburg eers begin, Universiteit van Witwatersrand en Universiteit van Johannesburg. En dit is om 2 redes. Dit is weer die eise vir gratis tersiêre opvoeding en die studente eis dat historiese skuld afgeskryf moet word, want baie studente kan nie registreer as hulle nog skuld het nie. So waarop het basies neerkom, die studente kan nie registreer nie, want hulle het uitstaande studieskuld. So die betogings het toe van verlede week af meer gewelddadig geraak. Ons weet in een van die voorvalle verlede week in Braamfontein is 'n 33-jarige omstander oorlede. Hy's na bewering deur die polisie geskiet. Dit word nou deur die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat ondersoek. Vroeger hierdie week is 'n student glo in been geskiet en die polisie het 'n beroep gedoen om haar te kry, want sy het nie 'n klag by die polisie aangelê nie, aanhangig gemaak nie. Die 20-jarige vroue student wat toe glo maandag tydens die studentebetogings beseer is, is toe opgespoor en die polisie het haar ondervra en daar word nou 'n ondersoek van stapel gestuur om net uit te vind wat het daar gebeur. So dit is baie kommerwekkend. Ons weet hoe vinnig die FISMAS vol, ek dink dit was 2017 of 2016, hoe vinnig dit heeltemal buitebeheer geraak het en kampusse landwyd tot 'n stilstand geruk is. So hierdie is beslis 'n storie wat ons met valksoog dop hou. Definitief, ek stem heeltemal saam met jou. En dan nog tragiese nuus van 'n bekende teater wat sy deure sluit. Baie hartseer nuus, ek dink veral vir mense wat lief is vir die kunste. Die Fugard Theater, daai ikoniese teater in Kaapstad, het finaal sy deure gesluit. Ons weet, die teater moes vir 'n tydperk sy deure sluit tydens COVID-19, tydens die inperking, en daar is toe vroeër die week bekend gemaak op die Fugard se webblad dat die teater nie sal heropen nie, ten spyte van die regulasies wat onlangs verslap is. So op die verklaring het daar gestaan, dit sal net nie veilig of finansieel haalbaar wees om hierdie teater te heropen nie. So dit gaan glo as 'n werkende teater gehou word en die gebou gaan nie terugbesorg word aan die District 6 Museum en dan kan dit in die gemeenskap daar nog gebruik word. Ek dink is baie hartseer, dit is regtig 'n ikoniese en 'n pragtige teater. As ek was self al daar 'n paar vertonings daar gekyk en dit is regtig 'n ikoniese, dit is 'n juweel van Kaapstad en dit is behalwe vir die mense lewens die mense wat nou nie hulle werke gaan hulle werke verloor en so aan, dit is regtig tragies vir die land en die kunste dat die Fugard Theater sy deure sluit. Goed, so 'n bietjie buitelandse nuus, Mia, Tanzanië se president sterf. Ons sal vinnig na buitelandse nuus, die president van Tanzanië John Magufuli is op 61-jarige ouderdom dood. Dit is gisteraand aangekondig deur die visie-president, Samia Suluhu Hassan. So hy was
'n geruime tyd siek gewees. Daar toe nou gisteraand het hulle bevestig dit is aan 'n hartkondisie wat hy aan gesterf het op 61 jarige ouderdom. Magafuli was ook om verskeie redes baie in die media. Onlangs was dit ook of vroeër was dit ook oor hy was baie uitgesproke teen korrupsie. Dit is een van die redes hoekom hy baie wêreldwyd die hoofopskrifte gehaal het, maar meer onlangs was dit oor sy ontkenning oor COVID-19. En dit is een van die negatiewe redes hoekom hy in die nuus was. Daar was baie vrae oor of Tanzanië ingeënt gaan word en ja, hy het 'n absolute ontkenning gehad oor COVID-19 en die impak daarvan. So daar's ook buitespiegel oor sy gesondheid alvorens so dit kom nie net uit die bloute uit nie. Hy is laas in Februarie, ek dink 27 Februarie in die openbaar gesien. En ja, so ek dink waarvoor hy sal onthou word is, daar is natuurlik dat hy baie uitgesproke was teen korrupsie, maar ook omdat hy die erns van die van COVID-19 en die pandemie afgemaak het al vir maande lank. Net bygesê, 'n bietjie interessante nuus waarop ons kan eindig. Die visiepresident of die adjunkpresident Samia Suluhu Hassan sal nou, ons moet onthou, Magafuli is eers, ek dink is 5 maande gelede, het hy president, is hy verkies tot die termijn. So die adjunkpresident sal nou sy skoene vol staan en dit is die eerste vroulike president vir 'n Oos-Afrika land. Goed Mia, op daai noot sê ons vir jou baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was dan die joernalis Mia Spies wat vanoggend by ons aangesluit het vir die koerant en media bespreking.